Welkom by vandag se sessie oor entrepreneurskap, 'n dinamiese krag wat ekonomiese groei dryf, innovasie aanwakker en geleenthede in gemeenskappe regoor die wêreld skep. Entrepreneurskap speel 'n belangrike rol in ekonomiese groei en werkskepping. Om die impak daarvan ten volle te verstaan, is dit belangrik om die terme entrepreneur en entrepreneurskap te definieer en die sleutelkonsepte wat hierdie veld vorm te verken. 'n Entrepreneur is 'n persoon wat 'n sakegeleentheid identifiseer, die risiko neem om 'n besigheid te begin en dit bestuur om wins te genereer. Entrepreneurs is probleemoplossers en innoveerders. Entrepreneurskap is die proses om 'n nuwe besigheid te begin, te ontwikkel en te bedryf om probleme op te los of aan markbehoeftes te voldoen. Dit behels kreatiwiteit, risikoneming en strategiese beplanning. Suksesvolle entrepreneurs beskik dikwels oor eienskappe soos innovasie, selfvertroue, risikoneming, leierskap en visie. Entrepreneurskap dra beduidend by tot ekonomiese ontwikkeling, werkskepping, innovasie, tegnologiese vooruitgang en gemeenskapsopheffing. Tipes entrepreneurskap sluit in kleinsake-entrepreneurskap, soos plaaslike winkels, skaalbare opstartondernemings, soos tegnologiemaatskappye, sosiale entrepreneurskap, wat NRO's behels wat sosiale probleme oplos, en korporatiewe entrepreneurskap binne groot organisasies. Begrip van die terme entrepreneur en entrepreneurskap bied 'n fondament vir die ondersoek van hoe individue idees in suksesvolle besighede omskep. Hierdie konsepte is noodsaaklik om innovasie, ekonomiese groei en maatskaplike verandering te dryf.